Shalom, baie welkom by die getuienis. Ons het vandag 'n gasspreker wat baie van julle sekerlik sal herken, Dion van Rensburg, wat die voormalige Suid-Afrikaanse rugbyspeler was van 2004 tot 2014. Dion, dit is so 'n voorreg om vandag saam met jou te kan kuier. Baie dankie Anita en dankie vir die geleentheid. Wil graag my hart deel en ja, ons glo dit sal reg uitkom. Ek dink baie mense het al gewonder, wat is die lewe van 'n rugbyspeler? En vandag gaan hulle nou die waarheid kan hoor uit jou eie getuienis uit. Ja, sjo. Ek het baie die vraag gehad al. Dat mense vra, hoe lyk die lewe van 'n rugbyspeler? En dit lyk baie glamorous, as ek die Engelse woord kan sê. Daar is baie voordele aan. Maar harde werk, ek moet vir jou sê, om op daai vlak te presteer en constant daar te wees, wat verskriklik baie harde werk, harde ure, lang ure. Maar kom ek gebruik 'n voorbeeld, hoe lyk 'n typiese rugbyspeler se dag, as hy aktief is in 'n professionele speler se lewe? So jy sal typies baie vroeg begin, half 7 uur met 'n in 'n seisoen, sal jy 'n video sessie waar jy analises doen, sal 'n bietjie strategie bespreek, gaan jy in 'n gym sessie in, okay, wat 'n bietjie aktivering sessie is, en dan het jy 2 veld sessies. Okay, jy het 'n oggend veld sessie met 'n breek en 'n ete, 'n middag veld sessie en dan 'n verdere gym sessie na dit. Okay, so jy is tipies van 7 tot 3, 4 is jy besig. So jy is aktief besig met beplanning, hoe om jou opponente te analiseer en jouself beter te maak. En so lyk dit 'n groot deel van die week. So intens, dit is intens. Absoluut. Ja. Ek hoop jy kry daarom so 'n bietjie vrye tyd ook, so 'n bietjie me time. Ja, so rugbyspelers werk grootliks op 'n Saterdag. Dis mos nou maar jou kompetisie. So Woensdag is maar ons Saterdag, ons afdag gewees gewoonlik waar jy jou eie tyd het. Maar ja, dit is 'n baie besige skedule. Die groot ding is motivering. Okay, so of meer inspirasie, so jou eie inspirasie, waar kry jy inspirasie vandaan en die mense rondom jou wat dan nou inspireer. Ja. Kom ons gaan gou 'n bietjie terug na voordat jy nou 'n rugbyspeler geword het. In jou jong dae was jy nog altyd lief vir sport gewees en jy het hierdie droom gehad om 'n loopbaan in rugby na te streef. En hoe het daai droom vir jou 'n werklikheid geword? Ja, Anita, dit gaan vir my moeilik wees om dit in hierdie kort tydjie op te som, maar ek gaan my bes doen. So, laat hoërskool, middel hoërskool het ek fisies redelik begin ontwikkel en hard gewerk ook. En daar het ek gesien, hoor, hier is bietjie talent. Die Here het vir my stap nog altyd 'n pad saam met die Here en ek het gesien dat hier is potensiaal. En dit was altyd my hart, was sport en rugby toe nou bo uitgestaan bo die ander. Maar ek het in 1999 het ek my vrou ontmoet, wat nou my vrou is daai tyd, my meisie. Ja. En sy het gesê, hoor, my pa gaan nie laat ek met iemand trou wat nie akademiese graad het nie en wat nie vir my gaan kan sorg nie. So jy het voorwaardes. So, ja, goeie voorwaardes. So ek kom uit 'n tegniese skool uit en ek het ingeskryf in meganiese ingenieurswese om te gaan studeer en die eerste dag van klas toe sê hulle vir my jy gaan nie ingenieurswese en rugby doen nie. Sê ek maar dan gaan ek nie ingenieurswese doen nie. So toe skuif ek oor na aptekerswese toe want ek het eintlik net gehou van chemie. Dit was die ding. Ja. En maar ekskuus, ek val jou in die rede, jy het nooit geweet dat dit van jou van toepassing gaan wees vandag nie. Ja. Nooit geweet daai tyd hoekom jy dit doen nie. Ja, die prentjies maak nooit sin. Die Here se plan, as ek nog steeds terugkyk, dan kan ek my sien. Dis mos altyd so, ons waardeer God se offer van sy seun aan die kruis. Absoluut. Nou, want ons kan terugkyk, maar op daai dag met Jesus aan die kruis was dit 'n tragiese dag vir alle gelowiges, né? So die hart was altyd rugby, maar daar was ook die akademiese kant gewees. En ek is dankbaar vir die Here dat hy al twee in balans gehou het en my genadig was in daai tyd, want ek het baie my eie kop gevolg en dis is wat in sport doen. So sport is 'n baie plek of 'n plek waar jy baie versigtig moet wees om nie jouself bo God se wil te sit nie. Dit gebeur baie in sport, dan is prestasie, dis mos nou ek en so daar kom baie hoogmoed in by dit. En nog altyd 'n pad saam met die Here gestap, maar daai hoogmoed kom maar in met die omgewing waarin jy is en die dryf wat jy het. Ja. En dryf kom nie van God af nie, leiding kom van God af. So ek dink dis dalk een rooi vlaggie dat mense sê as jy dryf het, is dit nie noodwendig van God af nie. Dit is meer die leiding van die Heilige Gees. Ja. En so rugby was nog altyd my passie, maar ek was bevoorreg om toe na my aptekersgraad te kry en toe besluit ek om sommer nagraads ook te doen want ek wou nie gaan werk nie, ek wil aanhou rugby speel. Ja, ja. So toe doen ek sommer 3 jaar nagraads. Ja, 3 jaar nagraadse graad en in farmaseutika. Wat wonderlik is vir waar ons nou is en ons sal nou daaroor praat.
En toe kom ons op 'n punt, ek en my vrou, waar ons sê, okay, ons moet nou 'n besluit neem. Gaan ons nou rugby doen of gaan ons nou aptekerswese doen? En sy het sonder my wete gebid dat ek 'n werk moet kry iewers, by 'n Clicks of by 'n corporate. En ek het net gesê, Here, ek wil rugby speel. So laat ek net 'n groter kontrak of 'n geleentheid kry. En daai tyd was ek by die Leeu's gewees, ag, by die Leopards gewees, ekskuus, in Potchefstroom. Ja. En het voel net of daar nie deurbraak kom nie. Het voel so, okay, maar ons wil nou 'n besluit neem, maar hier gebeur nie iets nie. Mm. En ek en my vrou het gesit en praat en besef, maar ons praat nie met mekaar hieroor nie. Ons bid elkeen vir wat ons wil hê, sy wat sy wil hê en ek wat ek wil hê. En die oomblik toe ons op een kom en sê, Here, maar dis in U hande. Wat is U plan vir ons? Wat gebeur hierso? Het ons letterlik in een dag, het ek 'n werksaanbod gekry en ek het 'n geleentheid by die Leopards gekry vir 'n groter kontrak. Toe bid ons weer daaroor, sê Heer, maar wat is die teken, wat se rigting moet ons gaan? En binne 2-3 dae nader, toe die Leeu's my genader met 'n kontrak. Ja. So dit was ons bevestiging. So ek gaan nie sê ek het harder gebid as sy nie. Maar die verskil het gekom, toe julle in eenheid na mekaar te kom en julle is eenheid met die Here en jy sê, Here, maar wat is U plan? Ja. Nie ons eie planne nie, want ons het baie keer ons eie plan, ons wil baie keer ons eie planne volg, maar hierdie keer het julle na die Here toe gegaan en sê, Here, wat is U plan? Dat ons in U plan kan beweeg. Absoluut. So die belangrikste verhouding wat God geskep het is tussen God en mens en die tweede is tussen man en vrou. Dis presies. Nee. So daar's ons het 'n baie mooi les geleer daarso om te sê met enigiets in ons lewens is hierdie verhouding tussen man en vrou baie krities om saam te staan. Mm. En Dion, nou het ek 'n vraag vir jou, hoe handhaaf jy jou Christelike waardes in jou rugby loopbaan wanneer jy soveel duisende aanhangers het wat so op jou gevestig is? Hoe balanseer jy daai twee? Om eerlik met jou te wees, die probleem is die sosiale aspek daar buite en omdat TV 'n wanpersepsie skep. Ja. So die feit dat jy elke Saterdag op TV is of op in 'n fliek speel of in 'n seepie speel, maak jy niks anders as die persoon aan die ander kant van die skerm nie. Okay, so jy is net 'n mens. Jy doen dit wat die Here vir jou geroep het en nou deur so media kom skuif dit nou nê. Sê luister, daar's iemand wat iets dalk besonders doen tussen hakies en dit is nie noodwendig dit nie. So hoe handhaaf 'n mens dit? En dit is in die sportomgewing in Suid-Afrika is ons bevoorreg want ons lewe ons geloof en ons roeping ook uit in dit. In die wêreld is dit heeltemal anders. As jy uit Suid-Afrika uit beweeg, haal hulle Christendom heeltemal uit dit uit aan die na Christendom is. So vir ons word ons blootgestel aan 'n omgewing waar daar ook mense is met 'n hart vir die Here en hulle talente daar uitlewe en jy het ook uitdagings. Hoe balanseer 'n mens dit? Die balans sou ek ook na die tyd vir jou kan sê, dis hoe ek het moes gedoen het. Ek het dit nie noodwendig altyd so gedoen nie, maar dit is in 'n totale afhanklikheid van die Here te staan. Elke oomblik, selfs in 'n oefening, selfs in 'n wedstryd. So in 'n wedstryd het jy millisekondes om 'n besluit te neem. En hoe doen ek dit? As ek vinnig net my getuienis kan gee, so in 2011 het ons in die Karibeker finaal gespeel. So die eerste keer in 12 jaar wat die Leeu's toe nou weer in 'n Karibeker finaal speel. So dit was groot geweest. Ja. En groot voorbereiding. Ek meen, hoe berei jy voor vir 'n finaal as jy nog nooit daar was nie, as niemand daar was nie? Ja. Maar die gesigte is 'n finaal sorg vir homself. Soos jy die semifinaal kan doen, dan gaan die finaal vir homself sorg. Ja. En daai hele week was vir my persoonlik net 'n wonderlike pad saam met die Here gewees om te sê, maar ek kan dit nie doen nie. Ek kan nie uitgaan en ons kan gaan presteer en iets doen, maar ek wil dit nie doen nie. En dit was my hele hart daai week gewees en in die wedstryd, so daai 80 minute van daai finaal was seker een van my lekkerste wedstryde, nie beste wedstryde nie, maar my lekkerste wedstryde, want ek was die hele tyd in hierdie gesprek met die Here. So ek was totaal en al afhanklik van die Heilige Gees. En dit is dalk advies wat ek vir enigiemand wil gee daar buite is. Fantasties. Jou prestasie gaan baie meer wees as wat jy ooit kan dink as jy in onderwerpe of submission van God lewe. Dis reg. As jy onder leiding van die Heilige Gees lewe. Ja, dis so belangrik. Dankie vir daai woord. Ek dink ons het nodig om dit te weet, om net te weet dat wanneer ons by die Here skuil, dan maak hy net deure oop en hy doen die onmoontlike in ons lewens, maar ons moet na hom toe nader. Absoluut. En Dion, die vraag wat ek nou vir jou het is, jy is so gewoond geweest om altyd in hierdie spotlight te wees, maar wat doen jy toe jou rugby loopbaan tot 'n einde gekom het? Nou, jy weet, moet jy 'n nuwe ding aanpak? Hoe doen jy dit en watse aanpassing was dit vir jou gewees? Ja, baie groot. Ek moet vir jou sê, enige iemand wat uit 'n beroepsverandering maak, het klaar 'n uitdaging. Ja. Maar veral van 'n sport, daar so uit rugby uit na 'n gewone loopbaan, as ek dit so kan sê. Want sport was altyd jou lewe. Ja. En nou gaan sport nie meer deel wees nie.
Ja, so voltijds. So een van die eerste goed wat ek ervaar het was die druk. So jy sit self druk op jouself om te presteer as jy sport doen. Jy kry druk van die media af, jy kry druk van die afrigters af. So daar's jy is nie bewus nie. Dis 'n onbewuslike druk wat die hele tyd daar is vir prestasie, vir beter en groter. En dit is die een ding wat ek dadelik kon agterkom is dat ek daar was nie die druk gewees nie. Ja. Okay. Ek het wel 'n aptekersgraad gehad, maar wat doen jy nou? Van stap jy nou uit hierdie plek uit waar jy jou hele lewe buite in die son was en op 'n veld en aktief na 4 mure waar jy gaan staan en werk. Dan is 'n groot een. As mens gaan kyk na studies wat Nieu-Seeland gedoen het, is 80% van hulle professionele spelers ly aan depressie die oomblik as hulle klaar maak. Want hulle is nie gewoond om so in 'n vierhoekige muur te wees nie. Hulle is gewoond om buite en dit is 'n groot aanpassing. Ja. Ek kan verstaan dat hulle depressie het. En dit word jou identiteit. So die sport en die rugby word jou identiteit. So nou is jou identiteit van jou weggevat, so wat doen ek? In my persoonlike, in my eie lewe, weer eens, al was daai oorgangsproses gewees en ek was altyd die ou wat net gekonnekt het. Ek het voorbereiding gemaak, so ek hou daarvan om myself voor te berei. Sê hoorie maar, wat gebeur hierna? Ek glo ek het die Here gevolg, maar ek dink ek het eerder verwag dat hy my moet volg. Okay. So alhoewel ek nog altyd die Here se hart en se leiding gesoek het in my lewe, kan ek pinpoint en sê maar ek het eintlik my eie keuses gemaak ook. So 'n harde 3-4 jaar na rugby gewees om mense voete weer te vind en presies te wees waar die Here jou wil hê en nie waar jy wil wees nie. Absoluut. Wat het jy gedoen? So 'n jaar na rugby het ek eers net bietjie ek het opgehou met rugby as gevolg van beserings. So mense kry maar baie beserings in rugby. Eventueel het ek 'n artritis in my vingers ontwikkel en ek kan nie meer vashou nie en ek kon nie meer gewigte vashou in gym nie en ja, so dit het 'n uitdaging geraak en dit is toe waar ons gestop het. Toe ek vir 'n jaar in die petroleumbedryf bestuur. Nou dis 'n baie groot skuif dat ek het nie eens 'n belang daar gehad nie. Buite nou as mens kyk na die chemiese kant nê. Was dit geld gedrewe geweest. Ja. So dis die groot ding. Ek het gedink, ja, maar hier's nou 'n geleentheid waar mense gaan geld maak. Maar was jy gelukkig? Ek was glad nie gelukkig nie en ek het al my geld verloor om eerlik met jou te wees. Want mense het nie daai kennis nie. Jy dink jy kom uit rugby uit waar jy alles verstaan. Jy verstaan niks in besigheid nie. Dus ek om baie ouens na rugby 'n groot duik vat, want jy is hierso en jy dink jy weet, maar jy weet nie regtig nie. So dit was net so 'n jaar en toe het ek besluit om my eie apteek oop te maak. So ek kan nie sê dat was onder leiding van die Here gewees nie. Ek weet dat sy hand daar was. Ek weet dat ons hom vertrou het vir baie goeders en dat goed in plek geval het. Maar as mens kyk na die vrug en wat daar gebeur het, was dit nie sy optimale wil vir my nie. Maar dat hy genadig was met my en my deur 'n proses gevat het om te wees waar ek nou is. Ja, ja. Dion, wanneer jy die Here nader, in Hebreërs 11 vers 6 sê, wanneer jy die Here nader en hom soek, dan beloon hy. En sy woord sê ook, alles werk ten goede uit vir die wat hom lief het. En jy is baie, baie lief vir die Here. En dit wat jy geleer het, daai wat jy gevoel het was 'n failure gewees, daai jare in jou apteek, wat jy hierdie apteek gehad het, was vir jou 'n failure, of jy het baie foute gemaak, het die Here dit tog gebruik ten goede vir dit wat vandag in jou lewe gebeur. En wanneer jy die Here nader in 'n saak en jy weet jy is nou deel van sy plan, hy is nie deel van jou plan nie, maar jy is 'n deel van sy plan, wat 'n verskil het jy ervaar wat vandag rejoice genoem word in daai plan? Sure, weer eens, ek dink daar's baie faktore wat hier so inkom. Een was vrede vir my gewees. So God se woord sê ook vir ons dat daar waar daar vrede is, dit is die eerste stap om in God se koninkryk en God te ken, is om in die vrede te beweeg. En ons mis dit. Ons mis dit in ons samelewing, want die wêreld en die lewe skree vir ons klomp goeders. Die apteek was nie noodwendig 'n failure nie, dit was 'n leerskool vir my gewees om by 'n beter plek uit te kom. So dis regtig om God se hart te soek, maar om jouself uit die prentjie uit te haal. Ek het altyd God se hart gesoek, maar ek was nog altyd in die prentjie. Dit was nog altyd Dion gewees. Maar om vir Dion uit die prentjie uit te haal en te sê, Here, maar wat is U wil en U hart vir my? Ek sê, ou, dis die ou soeke van die mensdom is, what's my purpose? Wat's my doel? Hoekom is ek hier? En ons is hier, want God het vir jou unieke talente en unieke gawes gegee wat net vir jou is. Hy het dit net vir jou gegee, jy is 'n unieke persoon. En ons word in die samelewing gedryf waar daai onderdruk word en jy word nie wie God wil hê jy moet wees nie. Kom jy jou gemaak het nie. Absoluut. Die oomblik as ons weer in daai hart kom waar ons sê Here gebruik my waar U wil, dan sit 'n baie moeilike vleeslike skuif. So dit is vir ons as gesin 'n verskriklike moeilike vleeslike skuif gewees
Om te sê, maar ek beweeg uit aptekerswese uit. Wat is volgende? Ek het nie geweet Rejoice is volgende nie. Ek het net geweet dat hier waar ek nou is, is nie die volheid vir wat God vir my het nie. So as ek kan aangaan oor waar Rejoice gebore is, ja. In 2019, so ek het 3 kinders, 7, 5 en 2, en einde 2019 stap ek so deur Checkers en ek kyk na al die pappe wat op die mark is, en ons het van hulle gekoop vir live jare, en ek sien maar elke liewe pap het bygevoegde suiker, daar was een wat nie gehad het nie, en weens veiligheidsredes gaan ek die name noem nie, en ek besluit toe net, as gevolg van dit wat die Here my geleer het in gesondheid, absoluut. En ons wil die volgende generasie gesonder hê, ja. Moet daar iets wees wat nie suiker het nie, bygevoegde suiker. Mm. En dis toe waar daar 'n paadjie begin om Rejoice te ontwikkel as 'n pap. Mm. En dis waar die aptekerswese toe nou inkom, en die nagraadse kennis oor produksie en formulering, en mens verstaan so 'n bietjie hoekom die Here sekere goeders toe nou toegelaat het. Mm. En dit was so 6 tot 8 maande gewees, tot ons 'n formulasie gekry het, wat ons sê, weet jy wat, dit is 'n suikervrye pap, okay? Dit is 'n pap wat energie gee, volhoubare energie gee, en meer as dit, is iets wat gut health, so gut health is Engels, maar spysverteringskanaal aanspreek, dit is die gedeelte onder jou maag, tot by jou kolon. Ja. Dit is wie jy is. Ja. Joanita sou nie geleef het, as dit nie vir daai gedeelte was nie, want al jou kosse word daar afgebreek, geabsorbeer. Ja. En, So dit was hoe hier Rejoice toe gebore is, om te sê, maar ons wil die goed aanspreek. En het begin gebruik self in die huis. Daar was toe hierdie COVID lockdown gewees, en ons kon toe sien met my eie kinders, hulle gedrink het in die oggende of hulle eet het in die oggende, en letterlik 1 uur, 2 uur, dan moet ek hulle gaan roep en sê, jy moet kom eet. Ja. Waar is hulle iets anders te eet, dan 10 uur, dan sê hulle, hoor jy so, ek is honger, ek soek iets. En die probleem is, dan gee mens vir hulle iets wat nie goed is nie. Dis reg. Ons neem het maar empty calories weer eens in Engels. Okay. En dit is waar dit toe vir ons begin huis toe slaan om te sê, weet jy wat, die produk is nie net vir ons nie, ons moet dit bekend maak. En hierdie gebou waarin ons is ons kerk, ek staan hier een Sondag en ons sing en praise and worship, en dit was in die journey gewees, om sê, maar wat noem ons, die ding moet nou een naam hee, so wat doen ons met hierdie pap? En ons spesifieke liedjie in die Heilige Gees lig net vir my uit, Rejoice die hele tyd. Wow. En ek sê toe vir my vrou, maar ons gaan die pap Rejoice noem. Mm. Nommer 1, jy word in die oggend wakker. Die beste manier om jou dag te begin is om te Rejoice. Nommer 1, dankbaar te wees vir die Here. Absoluut. En dan 'n goeie ontbyt te eet. Mm. Wat dan nou Rejoice wat is. Wat Rejoice is. Ja. So, dis nie net 'n pap nie, dis 'n shake. Jy kan hom gebruik vir enigiets. Jy kan hom byvoeg by skommels. Jy kan, dis letterlik 'n poeier, wat 'n klomp komponente het, wat jy kan eet as 'n pap, jy kan hom drink, jy kan hom gebruik op enige manier. Ja, want hy het al die voedingswaarde in, en die vitamine is wat jy nodig het, om deur, wat jou liggaam nodig het. Ja. Ek wil net so vinnig, ek het nou vir jou vertel, my seun, ons het dit begin gebruik, en ons is vreeslik baie op die pad, en ons het net vir Dion gesê, Dion, hierdie gaan vir ons werk, want ons kan partykeer sulke gemorskos eet, wat ongesond is, en dan wil ons wonder, maar hoekom lyk ons soos ons lyk, maar is omdat ons ongesonde goeders in ons mond insit, wat net vinnig is, want in hierdie gejaagde lewe, gryp jy sommer net ietsie wat vinnig is, en dan gat jy weer, en hierdie shake, hierdie Rejoice, werk so fantasties, want jy het net nodig om 'n sakkie in jou kar te hê, jy gooi dit in jou water, jy shake om en jy drink om, en dit is so voedingswaardig, my seun in die week, het ons 'n baie besige week gehad, en Anthony, ons oudste, vertel vir my, hy die oggend muesli en yoghurt geëet. En muesli en yoghurt is mos maar oor die algemeen 'n goeie, gesonde ontbyt. Jy weet, muesli en yoghurt is mos maar gesond. En hy eet dit, en 10 uur daai oggend sê hy vir my, mama, ek is so honger, ek kan voel, ek het nie vandag die ontbyt gehad van Rejoice nie, want gewoonlik as ek Rejoice dan eet, dan is ek hier so teen 12 uur, 1 uur nog nie honger nie, en mama sê dan ek moet dan eet, en dan is ek nog eintlik nog, jy weet, ek is nog versadig, of ek het nie daai craving vir ongesonde goed nie, ek het nie cravings om te eet nie, ek is nie honger nie, en ek regtig getuig dat Rejoice regtig op daai, soos jy sê, jou seuns teen 1 uur, 2 uur, dan moet hulle nou gaan eet, en dit is hoe dit met my seun en selfs in ons lewe ook, ons kan dit rarig ervaar, dat hierdie een groot verskil maak, dat ons nie nodig het om die hele tyd te wil eet, want Rejoice voel dit wat ons nodig het. So, en dit is deel van my pad uit die apteek uit, is die doel, hoekom het mens die doel, en die Here het my rarig geroep om sy kerk, sy koos, ons noem die koöperatiewe liggaam, maar sy breid, bietjie meer te leer oor die fisiese liggaam. Ja. Ek voel dis iets wat ons nie baie geleer word in ons samelewing nie, want ons vertrou media, ons vertrou Google, en wat ook al mense sê, en dan raak ons kwaad die mekaar, ons weet nie wat aangaan nie. Ja.
Nou Romeine 12 vers 1 sê dat jy met jou liggaam as 'n lewende offer vir God gee. Die oomblik as ek my liggaam gee, gee ek alles, want dan gee ek siel en gees ook. Ek kan my gees vir die Here gee en ek kan my siel onderwerp aan my gedagtes is aan my gees. Maar die liggaam bly die belangrikste, want dit is 'n heilig, nie die belangrikste nie, ekskuus, maar dit bly belangrik, want dit is 'n heilige tempel waarop God jaloers is, waar net hy wil woon. Absoluut. Nou as ek nie goeie kos vir hom gee nie, dan vernietig gekom. En ons het so wonderlike genadige God, dat ons gaan koop takeaways, en ons bid, ons sê, dankie Here vir hierdie takeaways, en ek druk het in my mond, en dit is nie goed vir my liggaam nie, maar Here is nog steeds genadig vir ons in dit. Absoluut. So deel van my roeping is om mense te begin leer oor wat is goed vir my liggaam. Wat is die autoriteit wat Jesus se bloed vir ons gegee het in genesing? Want dis ons groot uitdaging ook. Is baie mense sukkel as gevolg van leefstyl en valse kennis met gesondheid. Nou God se woord is God se woord en ek glo sy woord. Okay, en as sy woord sê dat deur sy die bloed van die lam wat Jesus Christus is, het ek volle genesing, dan moet ek gaan die vraag vra, as ek nie genesing het nie, dan moet ek net gaan kyk na waar is die wortel van dit. Dis reg. En dit is waar ons inkom. Ja. So Rejoice is net vir ons 'n kontakpunt. So om te kan sê, weet jy wat, hier's ietsie wat beter is wat in die mark is op die oomblik. Maar as ek met jou kan kontak maak en sê, kom ons help die leefstyl aanpas. Dit is ons een van ons doelwitte. Ja. Absoluut. Dion, wat 'n motiverende woord het jy vir die kykers deur dit wat die Here op jou hart gelê het vandag? Ja, net daar is eintlik 'n paar goed, maar daar's twee verse wat die Here baie lank terug in Stadwerkstande 9 matriek wat vir my gegee het. Die eerste een is Romeine 12 vers 2. Okay, dit is laat God jou vernuwe deur jou denke te vernuwe. Dis reg. Om nie in die sondige wêreld gelyk te word nie. En 2 Korintiërs 10 vers 5. Okay, wat sê met elke gedagte gevange neem en gehoorsaam maak aan God. Nou wetenskap wys vir ons dat elke 10 sekondes het jy 'n gedagte. Ja. Jy besef dit nie, want jy is gekondisioneer, nê, op 'n sekere manier. So jy elke 10 sekondes die vermoë om 'n gedagte gevange te neem, dit gehoorsaam te maak aan God se woord en dan daai gedagte word dan wat jy dink. So alles wat jy sien in die lewe was eers 'n gedagte en toe is dit geskep. So God het ook gedink en hy het gespreek en dit het gebeur. Ja. So alles in jou lewe het by 'n gedagte begin. En jy het elke 10 sekondes die vermoë om hom gevange te neem en hom gehoorsaam te maak aan God se woord. Dit is ook waar genesing begin. Genesing begin by God en by God se woord. Ja. Okay. En daai waarheid te vat wat God se woord sê, nie wat die dokter sê of wat die lewe sê nie, ja, dit te begin glo. En weer in so navorsing, as 'n vroukie, as ek haar kan aanhaal, Dr. Caroline Leaf, mense kan baie gerus na haar goed gaan kyk. Sy is 'n kind van die Here, sy is van Suid-Afrika, sy werk in Amerika. En haar studies en teorie het bewys dat jou gedagtes bepaal jou DNA. So letterlik die proteïensamenstelling in jou DNA verander as gevolg van jou gedagte. So daarom verander God se woord ons fisies, letterlik, tot in die derde en vierde geslag. Okay, so dis 'n woord om te gee dat jou gedagtes, en dit is jou gedagtes, is die slagveld, die battlefield gebeur hierso. So as ek daai woord kan deel en dit kan impak hê met iemand, dan wonderlik, en die ander ene is liefde. So God is liefde en ons as eie mens staan in die plek van God se volmaakte liefde vir ons. En dit is wat die Here wil hê. Haal jouself uit die prentjie uit, Dion. Laat God se liefde deur jou vloei na ander en dat hulle ervaar wie ek werklik is. Absoluut. Mense kry seer as gevolg van huishoudingsverlede en valse doktrines. God is lief vir jou. Absoluut, absoluut. Ons moet die lig skyn vir die wêreld wat so gebroken is en wat hoop nodig het. En ek is dankbaar dat jy vandag hoop kon bring, Dion. Sê gou vir my, as mense nou na Rejoice kyk en hulle wil graag aansluit, hoe werk daai proses? Ek wil ook 'n stapie terug gaan, Janita. So wanneer 'n mens hierdie Rejoice is saad uit die Here se hand uit wat hy vir ons gegee het. So hoe groei ons hierdie saad? Hoe maak ons dit nat? God gee die vrug, né? So ons maak nat. En die een ding was dat jy het 'n besigheid. Jy kan die produk op die rak gaan sit en daar's baie komplikasies rondom dit. Okay? En ek het nooit gevoel dat dit is die Here se hart vir ons nie. Ek het deur bevestiging agtergekom dis nie die Here se hart vir ons nie. So wat ons gedoen het is ons het net die pap begin deel met mense rondom ons en hoe meer ons dit deel, hoe meer se mense ek soek dit werk vir ons. Absoluut. En ons het 'n drievoudige benadering met Rejoice. Okay, die eerste een is om gesondheid te verbeter. Ja. Die tweede een is om gemeenskap te skep
En die derde is om finansies los te maak. Okay. Nie finansies te skep nie, want finansies is klaar daar, ons moet dit net losmaak. So doen ons gesondheid deur die produk self, ons brei ook ons reeks uit, ons kyk na produkte wat regtig gesondheid bevorder, om jy te kry waar God wil hê jy moet wees, en soos hy gemaak het. Die tweede, en hoe skep ons gemeenskap? Ons sou nie vandag hier gewees het as dit nie vir Rejoice was nie. Eerlikwaar, nee? Dis waar. So kon ek nie vanoggend met ou gaan koffie drink as dit nie vir Rejoice was nie. So jy het 'n 5 of 10 minute interaksie wat jy met iemand kan sê, luister, hoe gaan dit met jou? Ja. Dis community. Dis okay? Deur dit te kan doen, het ek inspraak in jou lewe, maar ons wil ook graag mense uitdaag om anders te begin dink. Ja. En die derde een is wanneer jy dan deel word van Rejoice, soos ek gesê het, ons gaan nie na die retail winkels toe nie. Ja. Ons gebruik mense rondom ons om die produkte versprei, is daar 'n vergoeding. Ja. Okay, en die mense kan met julle kontak maak oor hoe dit werk. Ons hart regtig om mense te help. Ja. Gesondheid, manier hoe hulle dink en dan ook finansies. Ek wil net die tweede konsep verduidelik. So dit is the everyday millionaire. As ek vir enige persoon al buite vra, waaraan dink jy as ek vir jou sê the everyday millionaire, dan dink hulle aan geld. Okay? The everyday millionaire is nie geld nie. The everyday millionaire fokus op gesondheid, op die mindset, hoe jy dink en op finansies. So, een miljonair het een netto batewaarde van 1 miljoen. So, as ek kyk na my gezondheid, ek gaan kyk na my bates wat ek het, ek minus my laste, het ek 1 miljoen. Okay, so as ek gezond, hoe lyk my immuunsysteem, wat doen ek, oefen ek, hoe lyk my leefstyl, versus dit wat ek nie doen nie. Dis raar. Dieselfde met mindset, waar het jy vandag gedink? Hoe dink jy? Is ek een everyday millionaire in hoe ek dink? Sure. Is my bates meer as wat my lastes is? Fokus ek, lees ek meer en luister ek meer bates as laste? Ja. Wanneer hierdie twee in plek begin kom, dan begin die finansiële gedeelte ook daar kom. Maar nou begin ek dink, is ek 'n miljonair in finansies? Ek moet my bates meer maak, ek moet my laste begin minder maak en eventueel kom ek by 1 miljoen uit. Dis reg. So die everyday millionaire is nie geld nie, alhoewel geld die eindpunt is. Die eindpunt is en die Here het dit vir jou. Ja. So dis nie prosperity gospel nie, die Here het oorvloed vir elkeen van ons. Absoluut. Sodat sy koninkryk kan uitbrei deur ons, deur die finansies. Soos wat Dion nou verduidelik het, sal julle op die skerm sien hoe om aan te sluit en so as julle enige vrae het, is julle welkom met ons om in kontak te kom. Dion, ek wil net vir jou sê baie dankie dat jy vandag vir die kykers vertel het wat jou lewe behels het in hierdie famous, as ek dit nou so kan sê, in hierdie famous leefstyl waarin jy was, maar hoe die Here jou gebruik het om vandag in sy koninkryk te kan insaai en 'n verskil in mense se lewe te maak. So ek wil net vir jou sê jy's famous in die koninkryk van die Here. Dankie Anita, ons almal is, almal wat die Here aanneem as hulle verlosser, is klaar famous en is highly favored, as ek nou die Engelse woorde kan gebruik. Baie dankie vir julle. Ek hoop regtig dat die boodskap vir iemand daar buite baie beteken. Dalk iemand wat sukkel met gesondheid, dat jy is die produk van die besluite in die verlede. Niemand het jou gesit waar jy nou is nie. Jy het besluite in jou lewe geneem. Daarom is jy die produk, maar jy kan ook die produk in die toekoms wees vir die besluite wat jy vandag neem. Absoluut. So daarom is ons besluite van elke dag belangrik. Ag, baie dankie. Ek wil vir jou 'n beker gee van die getuienis af. Soos jy jou Rejoice elke oggend en middag drink, kan jy dit uit hierdie beker drink en onthou dat jy verskil in iemand se lewe maak deur jou getuienis en Rejoice in die wêreld kan insaai en 'n verskil kan maak in iemand se lewe om gesonde leefstyl te hê, nie net in hulle eie fisiese lewe nie, maar hulle geestelike lewe ook, want Rejoice bring in ons geesteslewe ook 'n verskil, maak ook 'n verskil, dit bring Rejoice, joy. Ja, dit is 'n baie sekere kontroversiële naam vir die wêreld, vir ons is dit wat Filippense 4 sê, staan, wees bly in die Here, wees altyd bly. Ja, baie dankie vir julle. Dion, wil jy asseblief vir ons afsluit met gebed? Ja. Hemel Vader, dankie dat ons na U toe kan kom deur die bloed van Jesus Christus en dat ons volle toegang tot die hemel het. Dankie dat ons die liefde kan ervaar elke oomblik en elke dag. Here, ons bid dat die leens wat die Satan op elkeen van ons en die mense en U kinders al buite het, gebreek word in Jesus naam. Dat ons die volheid van die liefde ervaar elke oomblik van elke dag. Here, wees met Joanita hulle en hulle hele span en alles wat hulle aanpak in U naam, dat daar vrug sal wees, Here, vrug wat getuig van U goedheid en van U liefde. Dankie dat U volle gesondheid het vir ons deur die bloed en dat elke persoon wat hierna luister, wat nie gesond is nie, die liefde sal ervaar, die oorvloed wat U vir hulle het, Here, dat U volle gesondheid en genesing vir hulle het en dat dit vir elkeen van ons is. Ons maak U naam groot, Here, en mag U al die eer ontvang in alles wat ons doen elke dag. Amen. Amen. Baie dankie, Dion, ons waardeer. Dankie vir julle.
Vir die wat van die getuienis gehou het en die wat op YouTube is, onthou om te subscribe. En dan ook as jy 'n verskil wil maak in iemand se lewe en jy weet iemand het nodig om hierdie boodskap te hoor om gesond te wees, geestelik en fisies, kan jy hierdie boodskap aanstuur aan daai persone, want daar kan jy 'n verskil in iemand se lewe maak. As jy 'n gebedsversoek het, kan jy vir ons 'n e-pos stuur en die wat 'n getuienis het, kom met ons in kontak en ons sal met julle gesels en 'n afspraak maak om julle ook te kom sien. Maar ons gaan julle dan nou groet tot 'n volgende keer. Shalom.